Ek moenie vir die Saterdag, vir Saterdag oordeenking en vandag wil ek eintlik maar net opsommend na hierdie week kyk. Hierdie was ons eerste week van Lijdenstyd waar ons voorbegin berei het vir dit wat in Paasnaweek gebeur het. Ehm um, dat ons kan weer herdenk wat Jesus vir my en jou kom doen het en regoor die wêreld. Vier Christene dit. En daarom ons hele reeks en naam is jy's nie alleen nie en dis weer 'n bewys ek en jy's nie alleen nie. Ek hoop jy kan opgewonden opgewonde raak oor Lijdenstyd. Al al klink dit teenoor teenoorgestelde en sê maar dis lydenstyd en ons moet opgewonde raak, maar sien wanneer raak jy verdiep, meer konsentreer, meer sensitief raak vir die Heilige Gees binne ons verlosmaak omdat ons iets vas, iets prysgee, meer fokus, dan raak ons opgewonde om te weet dit wat Jesus vir ons kom doen het. Ons hy het ons afgesonder toe hy vir ons gesterf het en ons vrygekoop het van hierdie wêreld. Ons dit miskien net jy nie tot voor hierdie week nie geweet waar Lijdenstyd gaan nie, maar nou het jy al bietjie meer van 'n besef en en eintlik waaroor dit gaan is om om net meer te konsentreer en dan ons harte en ons liggame voor te bring. Partykeer is dit om kos te vas, om te sê maar ek gaan vir 40 dae hierdie goed prys gee. Nou baie mense breek dit vas op 'n Sondag en sê nee, maar die Sondag is die die dag van opstanding, so 'n dag om te vier en dan gaan hulle weer van Maandag tot Saterdag. Wat ook al jou tyd is, miskien wil jy aanhou vir 40 dae aan een lopend, maar Dis belangrik dat ek en jy weet waaroor we hierdie gaan en hoekom hoekom ons dit doen. En dan die belangrikste wat ons hierdie week geleer het is ek en jy is nie alleen nie. Daar's geloofsheldes soos oor ons gister gepraat het, karakters in hierdie Bybel en in hierdie volgende paar weke gaan ons baie na hulle lewens kyk en kyk wat se karaktereienskappe is in hulle lewe wat in my en jou lewe eintlik tentoongestel word of wat ek en jy wil aanleer. Natuurlik was Jesus vir ons die die grootste voorbeeld van hoe om te leef. So vandag is bietjie opsommend Maar wil jy nie vandag 'n bietjie terugkyk en wat is dit wat hierdie week jou geroer het nie? Wat het jou die meeste gestig? En gedink, "Wauw, ek het nog nooit so van gedink nie of ek wil hierdie ding doen en ek weet nie of ek dit kan doen nie of miskien het jy net die besef ek is nie alleen nie." En wat 'n wonderlike gedagte is dit nie? So vandag is 'n bietjie van 'n selfstudie, selfrefleksie. Om net te kyk watter teksgedeelte wat ons hierdie week hanteer het en meer vir jou uitgestaan, het jy miskien onderstreep in jou Bybel en spandeer weer tyd daarop. Kom ons bid saam hieroor. Herebe dankie dat u vir ons kom leer het, oor die lydenstyd. Iets wat ons miskien nie direk so in die Bybel raak lees nie, maar ons sien al was voorbereiding, voorbereiding vir voor die eerste Paasfees, voorbereiding voor Jesus gesterf het vir ons en weer opgestaan het uit die dood. En dis waarmee ons nou besig is om ons harte, ons siel, ons krag, ons verstand, ons liggaame voor te berei dat ons Paasfees weer kan net besef hoe groot die liefdesdaad is wat u vir ons gedoen het en gewys het. Maar mag ons ook dit nie alleen doen nie, saam met ander. Meer reisigers begin opgewonde raak en dan ook kyk na die wat voor ons afgegaan het, wat wat voor ons hierdie geloofspaddel gestap het in omstandighede moeiliker en soms dieselfde as ons in. Maar mag ons in dit vertroue kry, in dit sterker geloof kry en besef, maar ons is nie alleen nie, want U is nog altyd by ons. Ons dankie vir hierdie tyd saam en al is dit lydenstyd, is dit 'n tyd wat sê dis nie so maklik nie, Here, word ons sterker. En groet ons nader aan U en ek prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat hierdie week saam met ons gekuier het. Onthou môre het ons 'n diens, erediens op YouTube, Facebook, op ons app, op ons webtuiste. Daar's ook vir die jong span vir vir Glow, Glow Kids of Glow Up vir die 10 tot 12-jariges, vir keerpunt, vir stoom. Daar's ietsie vir almal. En so gaan ons kyk na en begin ons saam reis in tot en met Paasfees. Môre kyk ons ook na 'n karakter in die Bybel. En sien hoe ek en jy nie alleen is nie en ons weer iets kan leer uit persone uit hierdie Bybel se lewe. Tot môre en volgende week gaan ons aan met hierdie re reis. Totsiens.